Is Jesus die enigste weg? Ja, want Jesus is God se plan. En julle sal sien, ek gaan elke keer skryf in die hede, nie in die verlede nie, want Jesus is nog steeds God se plan. Die plan het nie verander nie. God het nie verander nie. God se plan het nie verander nie. Jesus Christus is nog altyd God se plan vir my en jou om by hom uit te kom. Nou kom ons kyk wat sê die Bybel in Handelinge 4 vers 12 en ek wil hê julle moet hierdie lees. Ons het hierdie al verwys na in die eerste 2 of die eerste 3 van die dele van hierdie reeks. Wat Petrus praat en hy sê, hy, dis Jesus, bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil hê, ons moet verlos word nie. En hierdie is 'n belangrike vers, dis nie ons wat dit sê nie, dis die skrif wat dit sê. Die Bybel leer, daar is geen ander naam. Sê gou geen ander naam? Daar is geen ander naam, as die naam van die Here Jesus, waardeur God wil hê ons moet gered word nie. Nou, ek wil dit net baie duidelik maak, want die van baie Christene lees net die Nuwe Testament. Baie gelowiges lees net die Nuwe Testament en want dis wel as die Ou Testament is nou verby en weet jy, daar steek waarheid daarin, maar die Ou Testament gee die basis vir die Nuwe Testament en daarom moet ek en jy ook die Ou Testament lees en bestudeer. En ek wil net 'n paar Ou Testamentiese gedagtes uithaal, want ek dink baie keer dink Christene, Jesus kom net in die Nuwe Testament voor. En dit is nie verder van die waarheid nie. Jesus kom verskeie kere, en ek gaan net 'n paar aanhaal, maar Jesus kom gereeld voor. God se planne sal in die Ou Testament so vroeg soos Genesis 3 aangekondig. Kom ek wys vir julle. God kondig die straf aan vir Adam. Hy sê, Adam, met sweet in jou aangesig sal jy jou brood op die tafel sit. Julle onthou dit? Hy sê vir Eva, jy sal met swaar kry kinders in die wêreld bring, en dan straf hy die slang en hy sê, jy sal op jou maag seil. En dan sê die volgende, ek stel vyandskap, sê hy vir die vrou, tussen jou saad en die slang se saad. Dis die ou vertaling. Die nuwe vertaling sê, tussen jou nageslag en die slang se nageslag. Dit is 'n baie interessante stelling, want as jy vat, dat vrouens het nie saad nie, die man het die saad, net vir biologiese agtergrond, maar hy praat met die vrou, en dan sê hy, die slang sal jou wat doen? Aan die hakskeen byt, maar jy sal hom aan die kop vermorsel. Nou, kom ons gee net een tree terug. Wie is die slang in Genesis 3? Dis Satan. Stem julle saam? Nou, watter mens kan Satan in die kop vermorsel? Geen mens nie. Om die waarheid te sê, die Bybel sê, ons moet die vyand weerstaan en hy sal van ons wegvlug. Maar geen mens kan Satan, watter mens het gekom om dit te doen? Jesus Christus, hy het op die kruis gesterf en aan die kruis het hy Satan in sy kop vermorsel, nadat hy hom in die hakskeen gebyt het. So net daar in Genesis 3 kondig God klaar aan die verlossing wat kom, Satan oorwin gaan word. Kom ons gaan nog ene. Die hele verhaal van Abraham en Isaac. Isaac is die beloofde seun. En wat gebeur is, God sê vir Abraham, Abraham, jy moet Isaac gaan offer. En wat gebeur? Hulle is op pad. En wat sê Isaac vir Abraham? Pa, hier is die hout, hier is die vuur, maar waar is die offer? En wat sê Abraham vir Isaac? God self sal voorsien. God gaan sy eie offer voorsien. En hy het dit gedoen. En wie was die offer? Jesus Christus. Toe Moses hulle in Egipte was, die 10de plaag, onthou julle die 10de plaag, en God het gesê, hoorie, vat 'n lam en slag die lam, onthou julle dit, en vat die bloed en smeer dit teen die deurkosyne, wat ek gaan vanaand my engel stuur, en hy gaan al die watergebore, hy gaan al die eersgeborenes doodmaak, nê? En dan gaan Farao julle laat trek, en kyk net hier, wees geslag, die lam, en wat was hy van God? Die eersgebore. So sien julle dat hier speel dit af. En Egipte word reg deur die Ou Testament as die sonde verteenwoordig in die res van die Ou Testament. En dis wat God wil doen. God gee sy seun. Deur die bloed van die lam word ons lewe gespaar en kan ons uit die sonde uittrek. So skryf ons dit deur en deur in die Ou Testament. Maar ek dink in die Ou Testament is die tempel die grootste prentjie wat min mense weet. God het nooit die opdrag gegee dat daar 'n tempel gebou moet word nie. Weet julle dit?
Wat gebeur het, David het eendag opgestaan en na sy grand paleis gekyk en gesê, Here, dis daarom nie reg dat ek in 'n paleis bly en u bly in 'n tent nie, want hulle het toe nog die tent gehad van ontmoeting, onthou julle dit. Toe sê, Here, ek wil vir jou huis bou, toe sê die Here vir David, nee David, jy kan nie vir my 'n plek bou nie, want jou hande is te vol bloed, jou seun Salomo sal dit doen. En Salomo het uitgehaak en hy het groot gegaan, hy het 'n pragtige plek gebou. Maar, in die tempeldienst was al allerlei goede, soos die voorhangsel, en net die hoofpriester kon een keer 'n jaar gaan om vir die sondes van die volke offer te bring. Jesus is ons hoofpriester. En dis ook om toe Jesus gesterf het, wat het met die voorhangsel gebeur? Dit het verskeur. Hoekom? Om te sê, daai is verby. Jesus is nou ons hoofpriester. En so kan ek het nie genoeg tyd om al die oudtestamentiese bewyse of heenwysings te vir julle vanoggend aan te haal nie, maar ek wil julle moet dit net hoor, dat Jesus is nie 'n nagedagte nie. God het die heeltyd sy seun aangekondig en gesê, dis hoe dit gaan werk, en al hierdie goeders was belangrik. Van die tuin van Eden, tot by die 10 pla, regdeur tot die tempel, alles hierdie was 'n bewys tussen lewe en dood. En dis wat ek wil hê, ek en jy moet verstaan, die kruis van Jesus was eintlik die hoogtepunt vanaf die tuin van Eden het alles opgebou. Die hele Ou Testament kyk vorentoe na die kruis, met 'n smagting en 'n verlange, hoe gaan ons gered word, hoe gaan ons verlos word, ons kyk terug na die kruis en ons sê, kyk wat het die Here gedoen, en saams dit die hoogtepunt van die geskiedenis, en daarom is Jesus die middelpunt van alles en allemaal. So Jesus is nie een weg nie. Jesus is die weg. En ek en jy moet dit vastmaak. Jesus is God se plan. Dit was sy plan nog die heeltyd. Van die begin van die skepping af was Jesus God se plan gewees.